Goeiemôre, broers en susters. Hartelijk welkom bij ons erediens van môre. Ons glo en vertrou dat ons ook saam met die Here of saam met mekaar nader aan die Here gaan groei. Ons het enkele afkondigings van die kerkraadse kant af. Wat katekisasie betref, die voor- en die laerskoolkinders is van môre na die oggend erediens. Neem asseblief kennis. Die klasse wat hieronder by die skooltjie is, kan nie van môre daaronder vergader nie. Hulle het nuwe teels ingesit en dit is nog nie droog nie. Dat ons het maar net so sê. Ons kan nie nou onder vergader nie, ons vraag asseblief dat julle so op nommer 99 een plan sal maak, dat ons dalk onder een lekker koelte boom of dalk iewers te anderste hier in die kerk net by mekaar sal kom, asseblief, baie dankie. Die hoërskoolkinders natuurlijk vanavond na die aand erediens. Vanmorgen gaan ons dan ook vir broer Gert Jansen van Vieren in die ambt bevestig as ouderling, dan sê ons ook baie geluk aan die gemeentelede wat hierdie week vir jaar collecte onder die dienst is vir barmhartigheid en by die deure vir die theologische studentenkas. Onthou dat ons bezig is met een leesprogram, lees en preekprogram, ons lees Jesaja en dan sonna kom al preek uit die gedeeltes uit. Die tekste vir die week is dan ook in die vergeet my nie beskikbaar. Almanak 2025 bestellings is oop, julle kan asseblief julle name op die aansteekbord net hier buiten tussen die teeskink, tussen die kombuis en die muur, daar is het in die muur is hy, so asseblief skryf julle name daar op die lys. Dan vraag ons asseblief voorbidding vir die lidmate op die bid vir mekaar lysie. Dan sê ons ook hartelijk welkom aan ons nieuwe intrekkers en besoekers, nieuwe intrekkers ontmoet asseblief die ouderling aan diens, broer Piet van Staden, hiervoor. Hy sal julle hiervoor ontmoet om een lidmaat besonderhede vir hom in te vul. Dan onthou asseblief, ons het poikiekos, competitie, saterdag 26 oktober, hier is een klomp mense wat beweer, hulle kan my wen, ons mag sien. Voltooi asseblief die skakel wat uitgestuur is, as julle wil kom saam eet, koste is R100 per volwassene, R75 vir pensionarisse en kinders onder 12 eet gratis. Alle fondse wat hiermee ingesamel word, gaan dan ook ten bate van ons die diakoniese kas, dat ons ook kan help waar daar hulp nodig is. Onthou, bring eie stoel, eet gry en drink goed. Dan wil ons graag ons laerskoolkinders herinner, ons het graad R tot graad 6 kamp, die 1ste tot die 2 november, is eindelijk maar die aand van die 1 november, by Crocodile Nest, meer inlichting sal bykie later volg, wees asseblief, neem asseblief kennis daarvan en maak julle dagboek gereed daarvoor asseblief. Baie dankie. Dis dit dan van die kerkraadse kant af. Ons wil vanmôre toetree tot die erediens terwyl ons so sit, lied 104 versie 1 en 3 terwyl ons so sit en daarna raak ons saam stil voor die Here. Kom ons raak so oomblikkie stil voor ons Here. Ek kyk op na die berge.
waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God, ontvang sy seën, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader, ons Here Jesus Christus, en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons een loflied vir die Here, Psalm 104, daarvan die 8ste, die 19de en die 20ste vers, ons sing het staande en daarna bly ons staan om ons geloof te bely. Ons bely saam met die kerk van alle eeuwe ons ewige en ontwyfelbare christelike geloof, as ons elkeen in ons hart saam bely dat ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Kom ons sê. Dink julle sal nog sien, as ek tydens die preek uit een vertaling uit lees, dan lees ek die hele diens uit die vertaling uit, en vanmorgen lees ons uit die 33-53 vertaling uit, ook met die oog op ons tekst wat ons net nou gaan bestudeer. Ons luister saam na die wet vanuit Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is nie, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit geheilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee.
Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons antwoord op die wet van die Here terwyl ons so sit, Psalm 25, daarvan die 5de vers, en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, op hierdie nuwe rusdag kom ons en ons kom kniel voor U en ons wil U aanbid en ons gee U die eer en die lof van ons harte. Ons aanbid U want U is koning. U heers oor alles. Daar's niks bo U nie. Daarom is U ook almagtig. Alwetend, alomteenwoordig. Ja, U is groter en meer as wat ons ooit kan dink of sê. Alles wat ons van U weet, is maar steeds ons wat maar ten dele ken. Maar ons sien uit daarna, o Vader, om eendag ten volle te ken, soos wat U ons ten volle ken. Maar Heer, as ons vanmorgen hier saam is, is dit om U groot te maak, om te luister na U woord, om U te kom dien. Soveel keer draai ons hierdie prentjie om en dink ons is hier om te kom ontvang. Maar eindelijk is ons hier om U te kom dien, om toegerust te word vir die diens wat ons in die week moet lewer. Ons dank U Vader vir U genade oneindig groot, vooral wanneer ons nou weer saam geluister het na U wet. En as ons saam bely, ons het teen U swaar en menigmal misdrewe, soos ons gesing het, o Here, dan is dit inderdaad omdat ons skuldig staan voor U. En as ons vir onsself iets anders sê, dan jok ons vir onsself. U sê dit self vir ons in die woord. As ons beweer ons is sonder sonde, dan lieg ons vir onsself. En daarom kan ons nie anders as om vanmorgen te bely, Vader, dit wat ons van U skei, die sonde wat tussen ons en tussen U staan nie. En dan bid ons, Here, dat U ons sonde skuld nie net sal vergewe op grond van U Seun Jesus Christus se verdienste nie, maar dat U ons sal lei deur die Heilige Gees om 'n lewe van gehoorsaamheid te lewe. Om U te dien aan alles wat ons doen. En dan, o Here, is dit ons voorreg om ook as 'n gemeente saam te wees en voorbereiding te doen. Ons dink aan tannie Annetjie wat gister vir oom Wiek begrawe het. En ons bid, Here, dat U haar sal omarm en sal versterk en sal dra in hierdie tyd van beproeving. Dat U ons as U kinders, dat U ons oë sal oopmaak en dat ons ook sal ondersteun daar waar daar seer en hartseer is. Ons bid, Here, vir ons gemeente aksie. Ons dink aan
die klomp acties wat ons het met die aanleenloper, seniors, met die seniors wat botaniese tuine toe gaan, ons dink aan ons potjiekos competitie wat eersdaags gaan gebeur. Ons bid Vader dat U ons sal lei in ons doen en late. Gee Vader dat alles wat ons daar doen tot eer en verheerliking van U naam sal strek en die uitbreiding van U koninkryk. Maar dan kom ons ook nie net as gemeentelede nie, maar ook as burgers van hierdie land na U toe, Vader, en ons wil eerste ons regering aan U opdra, en ons vra Vader dat die harde harte sal oproep tot bekering, en dat daar harde harte sag sal word, en dat daar teruggekeer sal word na pad wat agter U aanstap. Ons bid ook Vader dat U ons sal lei as burgers om ook gehoorsaam te wees en dat ons ook in ons navolging juis 'n voorbeeld sal stel van hoe dit is om U getrou na te volg. Vader, en dan roep die aarde hard na reën. En daarom kom ons na U toe, Vader, ons weet, ons vertrou soveel keer op weerprofete en ons luister na wat almal sê oor wanneer dit gaan reën en hoe dit gaan reën en so meer, maar ons vergeet dat U die een is wat die reën gee. En daarom smeek ons, Vader, as dit U wil is, dat U spoedig uitkom sal gee, dat U die aarde sal afkoel en dat die groenigheid van die veld en die vettigheid van die beeste U naam sal groot maak. En dat ons nie sal vergeet om aan U die eer te gee wat U toekom vir U versorging nie. Ons bid dan ook nou, Here, vir U woordverkondiging. Ons bid, neem weg wat skeiding maak tussen U en ons. Gee dat ons die woord sal hoor na die mening van die Gees en dat ons hande en voete daaraan sal gee dat ons dit sal uitleef. Prakties, elke dag daar waar U ons geplaas het. Dit bid ons van U Vader, nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel en alleen uit genade. Amen. By die oog op skriflesing en prediking, kom ons sing Psalm 40 vers 4. Ons sing het terwyl ons so sit en daarna lees ons uit Jesaja hoofstuk 4 uit. Ons lees vanmôre uit Jesaja 4 verse 2 tot 6, 'n baie kort gedeelte. Dit staan natuurlik in die konteks daarvan, net so vinnig ons terugvat na die leeswerk die laaste rukkie. Eers God se oordeel oor Jerusalem, oor hulle ongehoorsaamheid. Dan die Here wat sê hy gaan hierdie stad heilig en reinig. En dan kom ons by die hoop van hoofstuk 4 uit. Van 'n vooruitsig na 'n nuwe Jerusalem. En ons luister saam na die woord van die Here vanmôre uit Jesaja 4 vers 2 tot 6. Ek lees vir ons uit die 33-53 vertaling. In die dag sal die spruit van die Here wees tot sieraard en heerlikheid en die vrug van die land tot hoogheid en versiering vir die vrygemaaktes van Israel. En wie in Sion oorgebly het en gespaar is in Jerusalem, die sal heilig genoem word
elkeen wat onder die lewendes opgeskrywe is in Jerusalem, as die Here die onreinheid van die dogters van Sion afgewas en die bloedskulde van Jerusalem daaruit weggespoel het deur die gees van strafgerig en die gees van uitdelging, dan skep die Here oor elke woonplek van die berg Sion en oor sy plekke van samekoms 'n wolk bedags en rook met glans van vier vlamme in die nacht, want oor alles wat heerlik is, sal daar 'n beskutting wees. En daar sal 'n afdak wees vir 'n skaduwee bedags teen die hitte en vir 'n skuilplek en toevlug teen die stortbui en die reën. Ons lees tot sover. Ons luister of ons fokus natuurlik dan ook op die hele gedeelte. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons is bevoorreg om by week 2 te wees van ons leesplan op ons reis deur Jesaja. En laas week het ons stil gestaan by die oordeel van God oor die sonde van die mens en hoe sterk dit dan God se genade eintlik onderstreep. Hierdie week lees ons verder van God se oordeel oor 'n opstandige en eie willige volk, die belofte van reiniging en dan die hoop van 'n nuwe begin. 'N skoon blaadjie. En dan wonder 'n mens soms, hang God op twee gedagtes? Want enerzijds word daar nou gesê, ek gaan julle verdelg, en anderzijds word daar gesê, ek gaan julle skoon maak en niet maak, en ek gaan julle boue laat bly. So die vraag is hang God op twee gedagtes? Is dit wat hy hier so sê, in hoofstuk 4 vol hoop waarvan ons hou om na te luister, wanneer die Here sê, hy gaan niet maak en die nuwe begin gee, waar volgens ons gewoonlik vol hoop is en dankbaar oor is, is die vraag toch, is dit regverdig? As die mens so ver van die Here af weggeloop het, is dit regverdig dat hy genade bewys? Ek dink prakties in ons lewe moet ons vir mekaar sê, waar tragedie tref, word die woord onregverdig baie vinnig uitgehaal. Wanneer 'n jong mens se lewe tragies kort geknip word, dan sê ons, dis onregverdig. Gelowiges sou dalk, of wanneer my buurman meer reën kry as ek, veral vir die boere, dan sê ons weer, dis onregverdig. Gelowiges sou dalk sê, dat slegs die wat glo gered word, en dan ook nie eers almal wat vir hom sê, Here, Here, word gered nie. En dan word daar skepties gevra, maar is dit nie onregverdig nie? Is hy dan nie almagtig nie? Kan hy nie almal red nie? Hoekom is hy so wreed? Dis nie regverdig nie. Geliefdes, kom ons wees eerlik met mekaar. So asof ek en jy die beslisser kan wees van wat reg en regverdig is. As ek gisteraand weer na rugby kyk, en daar is 'n stel reëls, en daar word volgens die stel reëls die wet toegepas, en daar is nie twee mense in die stadion wat saamstem dat dit reg is nie, of regverdig is nie. Ons wat nie eers op 'n mensgemaakte sport kan ooreenkom, oor wat regverdig is nie. Ons wil bepaal wat is reg en regverdig. Maar hierdie vraag figureer weer, as ons nou Jesaja saamlees hierdie week, as ons inneem wat in hierdie teks afspeel, dan vraag mense, is God dan regverdig of nie? Want op hierdie stadium in hoofstuk 4 van Jesaja, het Assirië die 10-stamme ryk van Israel met sy hoofstad Samaria gesak, en Israel is in ballingskap weggevoer, en nou staan Assirië vir Juda en kyk, omdat hulle weier om ook hulle belasting aan Assirië te betaal, aan 'n samenswering tussen verskeie vasallande. 'N vasaal was 'n land wat nog deur sy eie koning geregeer is, maar die land met sy koning en al was onder die regering van 'n ander gewees. In hierdie geval het Assirië as wêreldmag van die tyd aan Juda dit eenvoudig gestel en gesê, julle kan teen ons veg en weggevoer word in ballingskap soos Israel, of ons sal julle toelaat om voort te woon onder ons regering, julle gaan julle eie koning hê, maar julle betaal belasting aan Assirië om deel van ons volk te wees. Ons is dan julle beskermheer. En dit was vir 'n wyle die ooreenkomste tussen die twee lande. En inmiddels het Juda dan met ander lande, met Babel en Assirië, met Babel en Egipte saamgesweer teen Assirië.
Die ooreenkoms was dat hulle belasting sou terughou en as Assirië een van hulle aanval, dan gaan allemaal saam optrek na daai punt toe. En dan sal hulle hopelijk die geveg wen teen Assirië. Maar die moeilikheid is, Juda luister nie so lekker nie. Die Here het verskeie kere by die monde van die profete gesê, hy sal hulle verlos. Op hom moet hulle vertrou, op die regverdige, genadige, ewige verbondsgod. En verskeie kere sal ons nog lees hoe dat die Here sy volk waarsku om nie op koalisies te vertrou nie, maar eerder op die Here self. En die verleiding is daar om te vertrou op dit wat vir hulle tastbaar en logies sin maak, om te vertrou op perde, militêre mag, en taktiek op wapens en skilde en nommers. Praktisch gesproken is het toch ook wat ons doen. Ons vertrou nie dat die Here die uitkomst sal gee nie, en daarom doen ons onafhankelijk van die Here alles in ons vermoe om dinge te maak werk soos wat ons dit eindelijk wil hê. Ons hou dit eenvoudig. Ons kyk na ons land en ons sien die korrupsie. En ons sien een klomp dinge wat onregverdig voorkom in ons land. En wat is ons reaksie? Ons beroep onszelf op ander lande. En ons skree hard vir ander lande om ons te kom help. Want kyk net hoe vreselik word ons behandel. Ons begin boykotte en ons dreig mense met klandisie om te kry wat ons reken ons toekom. Ons blaas eindelijk in effect ons eie beeld, want kyk hoe machtig is ons. Maar bid en vra verleiding in hierdie tye, dit is heel agter in die ry. Dit is asof ons nie meer vertrou dat die Here ons in gebed hoor nie, en nog minder dat hy ons gebede sal verhoor. Asof gebed een futiele aksie is waar ons bygelowig eintlik maar net 'n paar woordjies prewel om die Here gerus te stel. Plaas daarvan om die Here te ken in ons vreugde, in ons worsteling, in ons bekommernis, in ons doen en late van elke dag. Laat ons het liever aan onszelf oor en blaas ons wange op en wys 'n beskuldigende vinger na die hemele as ons nie kry wat ons wil hê nie. Dis u skuld. So is Juda nou hier. Dis in 'n klip en 'n harde plek. Dis 'n saak van oorlewing. Daar is 'n groot deel van Juda wat hy twee monde praat. Het sou iets klink soos, ons het die hulp van Egypte en Babel nodig as die Here ons wil red. Hoor mooi. Ons het die hulp van Egypte en Babel nodig as ons wil hê dat die Here ons kan red. Wat hulle praat en wat hulle doen, klop nie. Wat hulle met hand en mond verkondig, is eintlik dat hulle verlossing in hulle eie hande is. In hoofstuk 3 vers 8, dan sê die Here by monde van Jesaja, dat Juda juist gaan val, omdat hulle met woord en daad teen die Here verset het. Hulle is die Here se volk in naam, maar in woord en daad is hulle elke een besig om sy eie God te probeer wees. Vinger wat net sowel na my en jou gewys kan word, want ons wil ook die Here dien, maar raak net so maklik verstrengel daarin om myself te red. Het word een sonde siklus waarin ek soek vir verlossing, maar ek soek het by die mens, en as ek het nie reg kry nie, dan soek ek weer vir verlossing, soek het weer by die mens, maar ek word nie gered nie, en so bly ek in hierdie spiraal vasgevang. Waarom bly die Here dan hierdie pad met sy volk stap? Is het nie regverdig dat hy hulle eintlik net tot niet maak nie, dat hy homself van hulle distansieer nie? Ek en jy sou dit al lank al gedoen het. En ons sou gesê het, ons is geregverdig in ons optrede. So is die Here nie, sou hy nie juist regverdig wees, as hy sy bande met Israel sou sny nie. Waarom bly die Here genadig hierdie pad stap? Waarom bemoei die Here homself met my, ook al sit ek nog in hierdie spiraal van sonde vas? Waarom laat hy 'n deel van Israel oorbly? Vir Juda kom die antwoord. Ek gaan julle reinig, maar nie vir julle self nie. Ek gaan julle reinig ter wille van my verbond.
Ek sal julle reinig ter wille van myself, daardie verbond wat ek eeuwig van tevore al met Abraham en deur hom met julle gemaak het, ter wille van daai verbond waar ek gesê het, ek sal 'n God vir julle wees en julle gaan 'n volk vir my wees. Daardie plan wat ek daardie dag met Adam en Eva eintlik al aangekondig het, toe ek vir hulle gesê het, julle kan nie in die tuin bly nie, julle moet uit die tuin uitgaan, want anders eet julle van die boom van die lewe, en as julle van die boom van die lewe eet, dan bly julle vir ewig in sonde, daarom sal julle van die uit die tuin uitgaan, sal die mens doodgaan, sodat verlossing moontlik is. Dis hierdie plan, terwille van hierdie plan dat die Here sê, ek ontferm my oor julle. Terwille daarvan sal ek uit hierdie volk 'n klein oorblyfsel hou. Sal ek julle nie verdelg nie, maar sal ek julle red. Want uit die stam van Juda, is nou so baie betekenis in die woordjie stam. Die oorblyfsel wat afgekap is, daai stam, maar ook die stam, die volk, Israel, Juda, uit die stam van Juda, word die leeu van Juda gebore. Jesus die Christus, die Seun van God, en dit is ons teksvers, wat ons inlei met die woorde, in die dag sal die spruit van die Here wees, tot sieraard en heerlikheid, die vrug van die land, tot hoogheid en versiering vir die vrygemaaktes van Israel. Letterlik vertaal, sou dit lees, op die dag van die Here sal die spruit van die Here wees, skoonheid en heerlikheid van hom, en die grond sal voortbring majesteit en heerlikheid vir die ontsnaptes van Israel. Die dag van die Here dui op die dag van verlossing, die spruit van die Here, dis die Seun van God se bestaan, sy daar wees is om God te verheerlik enerzijds, maar anderzijds is die spruit se doel om oorvloed en lewe te gee vir die wat vrygemaak is. Ons het net nou die dag stil gestaan by Romeine 11. Waar ons vir mekaar gesê het, die takke uit die makolyf word uitgekap, so om plek te maak vir die wilde olyfse takke, om daarin ingeënt te word, dis die doel van die spruitjie wat voortkom. Om plek te maak vir alle volke, tale en nasies, om ingeënt te word in ons Here Jesus Christus, die spruitjie wat voortkom uit die oorblyfsel van Israel. Die Here weerhou sy straf van Juda, want Jesus gaan dit betaal aan die kruis. Dis waar die Here die term regverdig herdefinieer. Want regverdig binne die konteks van alles wat ons dusver gesê het, is ballingskap, slawerny, die dood, 'n ewigheid sonder die Here. Vir ons is regverdig dat ons elke een wat hier sit, die ewige dood ingaan. En dat ons het sonder God tegemoet stap. Dis regverdig, want dis wat ons verdien. Maar die belofte van die spruit van die Here maak dat die volk gered word van hulle vreeslike lot ter wille van hom. Dit is hy wat hulle die moeite werd maak om te red. Dis hy wat hulle heilig en reinig. Vir ons het die spruit van die Here reeds gekom en het hy die regverdige gekry wat ons verdien. Die toren van God oor ons sonde, sodat ons kan ontvang wat hy verdien het, verlossing en vryspraak. Dis juist in ons Here Jesus, dat die spanning van die Ou Testament tussen regverdigheid en genade opgelos word. Waar ons sou sê, regverdig moet die volk ten gronde gaan, genadig sien die Here hulle oor, want regverdig word dit opgelos in Jesus Christus aan die kruis. Reg geskied, daar is betaling vir die sondes, en hy dra die gevolge van elkeen van ons sonde, in sy lyding, helse smart en bange God verlatenheid. In sy genade reken hy Jesus se verdienste ons toe, sodat ons gereinig, skoon gewas en niet gemaak is vir hom. Sê vers 3, en wie in Sion oorgebly het en gespaar is in Jerusalem, die sal heilig genoem word. Hoekom heilig? Heilig is skoon, eenkant gesit vir God, rein. Hoe kan ons dit wees as hierdie ons agtergrond is? Eenvoudig, omdat Christus in ons plek is. As hy na ons kyk, dan sê hy ons skoon, heilig en rein.
grond van dit wat Jesus in ons plek vat. Dit is die genade van ons Here. Dat ons wat worstel met ons zonde voor hom as heilig is, skoon gewas, nieuwe mensen staan die vrug van die spruit van die Here. Op grond van wie hij is, op grond van sy offer, wordt ons heilig gemaakt. En hierdie genade wordt dan vergeseld deur 'n belofte, dat die Here self hulle beskerming sal wees. Nie Assirië nie, nie Egypte nie, en ook die Babel nie, nie hy self. Die volkse beskutting en beskerming, die beeld wat hier gebruik word om dit uit te beeld, is die beeld van die wolkolom en die vuurkolom waarmee die Here die volk uit Egypte uitgelei het. Een teken wat Israel goed zou ken, as een teken van die Here se teenwoordigheid, sy bemoeienis, en dat hy sy kinders op die regte pad lei. Een belofte wat ons later leer ken en verstaan as die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Wat een groot genadegawe. En daarom moet ons ten slotte vir mekaar sê, geliefdes, soos al die bewys op die tafel neersit, God is regverdig. Regverdig, want sy toren oor die sonde word versadig. Die wat hy tydelik ongestraf laat bly het, sy sonde word afgereken in Jesus se losserwerk aan die kruis. Dis in die spruit van die Here waar genade en regverdigheid opgelos word, want uit die wat bestem is vir die vuur, word daar 'n klein deeltjie oorgehou terwille van die spruit. Dis nie hulle wat so oulik is nie, dis nie ons wat so oulik is nie, nee, dis terwille van die spruit. Terwille van hom word die wat in hom glo, gered van Godse toren, genade onbeskryflik groot, gevind in die spruitjie uit die stom van Isaai. Deur hom word die nuwe Jerusalem opgerig, ons ewige tuiste en ons ewige hoop. Mag ons oë deur die Heilige Gees daarop gevestig bly. Amen. Ons gaan nou daartoe oor om Amstraar in die amp as ouderling te bevestig. Ek broer, vra dat broer Gert vir ons asseblief na vore sal kom. Ek kry net gou die regte formulier. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, julle weet hoe ons nou verskeie male die naam afgekondig het van ons medebroeder, wat as ouderling van hierdie gemeente gekies is, ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy amp bevestig mag word nie. Aangesien niemand egter enige wettige beswaar teen hom voorgelê het nie, sal ons hom dan nou in die naam van die Here in sy amp bevestig. Vir die doel moet u dan nou broeder, wat bevestig word en ook alle aanwesiges eers uit die woord van God, 'n kort uiteensetting van die instelling van en amtswerk van ouderlinge aanhoor. Ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord geregeer en versorg volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee het. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbouwing van die liggaam van Christus. En daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broeder, word u geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toe vertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam, wat onder leiding van en saam met die bedienaar van die woord, die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is het nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik ondersoek en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Die opdrag as ouderling is dus die volgende. U moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens die goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word en dat die sakramente heilig gehou word. U moet daarop let dat die bedienaars van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer en u moet die bedienaars van die woord met goeie raad bystaan. U moet ook sorgvuldig let op die leer en die lewe van elke lidmaat en alle Christene met raad en troos ondersteun. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en in hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word
en die wat berouw het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet vooral oor die leer en die wandel van die bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Jy moet ook die afvalliges en die heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. Jy het gehoor wat die opdrag is, ons vraag jy om dan nou opreg op hierdie volgende vraag te antwoord. Is jy in die hart daarvan oortuig dat jy wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glooi jy dat die heilige skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om die goddelike opdrag getrou en met ywer ooreenkomstig hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof jy om jy aan die kerkelike vermaning en tug te onderwerp as jy miskien in leer of lewe hiervan sou afwyk? Broer Gert Jansen van Vieren, wat sê op die antwoord? Mag die alvermoënde God en Vader u sy genade skenk om hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan as ouderlinge ywerig in die regering van die gemeente, wees soos 'n wagter oor die huis van God, vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte, gee daarop ag dat die leer suiwer gehou word en dat die gemeente vroom lewe. Wees getrou in die diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En die geliefde gemeente, ontvang dan hierdie man as dienaar van God. Stel u gewillig onder sy toesig en regering, want hulle waak oor u lewe en sal eendag daarvan rekenskap moet gee. Dink aan die ouderlinge in u gebede. Kom ons sing graag dan net ook die seën van die Here uit Psalm 134 vers 4 vir broer Gert toe. Ek vra dat hy sal omdraai en vir die gemeente sal kyk en dan net sal vassteek as ons klaar gesing het. Gert kan maar weer vir my kyk, julle kan. Sê dan bid ons saam. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons dankie dat u hierdie man deur die Gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid u, gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te kan verrig. Skenk aan hom wysheid, skranderheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom die genade om getrou in die diens te volhard en nie deur die teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor jy hom gestel het, maak elkeen gewillig om hom aan die vermaninge van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer ter wille van hulle roeping. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van u seën kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde seën. Amen. Ons gee dan nou geleentheid vir ons dankoffers. Ons gaan saam antwoord op die skriflesing en die prediking met die sing van Skrifprediking 5:2, daarvan die eerste en die vyfde vers. Wet gelowig hart en oor geneig om na Gods woord te hoor, die arm van God aan wie en waar is dit aan krag geopenbaar. Hy tog die swakke loot, die spruitjie, het uit 'n dorsland voor hom opgespruit en prag of heerlikheid vir wie hom aansien, had die spruitjie nie. Terwyl ons op die dwaalweg gaan, storm al ons sondes op hom aan. Maar hy het mishandel, neergebuk, sy mond nie oopgemaak en druk, 'n lam ter slagting heen gelei, so stil en stemmeloos was hy. En soos 'n skaap voor wie hom skeer, so stil en sonder teeweer. Psalm of Skrifprediking 5:2 verse 1 en 5, ons sing dit staande. Ons bly staan om daarna dan ook die seën van die Here te ontvang waarop ons met die amen antwoord.
Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.